Julle, dit is hoe ek rondsoek op die internet vir thriftwinkels. Okay. Ooh, kyk hierdie mooi bril wat my vriendin vir my gekoop het by die ons winkel by die Klein Karoo Kunstefees. Ek dink sy het hier soos R20 betaal. Ek hou daarvan, dis lekker funky. Ek is warm aangetrek, want dit is koud hier in Pyl Johannesburg, Josie, Joburg, noem ons wat jy ons wil noem. Okay, ouens, thrifting. Ek is mal oor thrifting, want jy kan tydlose items kry, jy kan vintage items kry, retro items, boho, ag, ek ken nou nie al die style nie. Maar as jy iemand is wat nogal jou eie unieke smaak het, is thrifting beslis vir jou, want jy kan amazing bargains optel, veral as jy 'n oog het of as jy iemand is wat goed nogal mooi reg kan maak, jy weet, 'n knoop kan opsit of 'n iets op kan borduur, wat ook al, dan kan jy dit regtig waar vir jou baie nice kledingstukke vind as jy begin thrift. In Suid-Afrika is thrifting besig om groot te groei. In die Kaap is dit huge, weet ek. Ek weet in Pretoria en Joburg is dit besig om ook baie groot te word. En wat ek altyd vir mense ook sê, as jy jou eie besigheid wil begin, moet jy definitief thrifting oorweeg, julle. Jy gaan byvoorbeeld na 'n ouetehuis toe of jy begin net met jou vriendinne praat en sê vir hulle, hoorie, skenk asseblief jou klere aan my, en sodoende begin jy dit verkoop of thrift op Thrift Queen Facebook bladsy. Ek gaan net die video oordoen om daai fout reg te maak. Jy kry dit koud. So ja, jy kan dit daar gaan verkoop. Oulike websites wat daar is, is Yaga, waar jy jou goedjies kan laai en verkoop. En nog 'n ding met scammers, probeer altyd eerder iemand ondersteun wat 'n Yaga link het of wat 'n website link het of darm bietjie legit lyk. Moenie net by enige iemand koop nie. Doen jou huiswerk asseblief. So ja, julle, thrifting is, as jy eers begin thrift, gaan jy nie ophou nie, want dit is verskriklik lekker. Jy lyk altyd mooi. Mense wil altyd by jou weet, waar het jy daai outfit gekry? Want onthou, met thrifting is daar net een van 'n ding. OK. Dis nie soos 'n retail winkel waarin jy stap en daar's 10 nommer 8s en 20 XL large of daai tipe ding nie. Dit is wat thrifting uniek maak. Daar's een van 'n ding. OK. Julle moet 'n lekker warm naweek hê. Ek maak sop en ek kan nie wag om net hierdie naweek by die huis te bly en op die internet rond te kyk vir thrift winkels nie. So gaan join ons Thrift Queen Facebook groep en gaan thrift daarso, laat dit bars.